I see trees of green and red roses too. I see them bloom for me and you. And I think to myself, what a wonderful world. Graag wil ek by hierdie troostdiens van Rian, die viering van sy wonderlike lewe, die afskeid neem van hom, Amandie en Anerien, my innige meegevoel betoon, ook aan die res van die familie en die groot vriendekring wat Rian gehad het. Ek lê die klem op groot. Sy lewenswandel, sy geloof aan God, sy omgee vir mense, glo ek dat dit vir u 'n groot troos is. Kom ons word stil voor die Here. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek ken jou pyn, jou donkerste nag. Ek is by jou. Ek gee jou krag. Hemelse Vader, beskikker oor ons lewenslot. Here Jesus, Immanuel, God by ons, Heilige Gees, ons trooster. Ons kom dank u vir Rian Smit se lewe. Dankie dat u hom soveel jare gespaar, bewaar en vir hom voorsien het. En nou, Here, het u hom weggeneem en sy geliefdes is hartseer. Ons bid dat u hulle sal vertroos op hierdie dag en in tye soos sy verjaarsdag, sy sterfdag, Kersdag, daar wanneer die trane vlak lê. Here, wil u dan vir hulle besonder vertroos. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Rian Smit is 19 September 1952 gebore en die 2 Julie 2021 oorlede. Hy is op Robben Eiland gebore waar sy pa adjudant-offisier was. Dit was altyd om verstaanbare redes snaaks as hy sê dat hy op Robben Eiland was. Daarna het hulle as gesin Durban toe verhuis voordat hulle teruggekom het Kaap toe. Rian se loopbaan het in die vloot begin net na skool en hy het uitgetree as 'n baie suksesvolle entrepreneur. Maar Rian was nie een wat baie oor sy loopbaan wou uitwy nie. As iemand hom altyd gevra het wat hy doen, was sy antwoord: ek is 'n dranksmous. Dit terwyl hy die MD en mede-eienaar van 'n baie suksesvolle besigheid was. Baie belangriker was Rian se sagte hart, die passie waarmee hy omgee vir mense deel van sy bestaan gemaak het. Sy liefde vir sy gesin en sy vriende, sy liefde vir die natuur en eenvoudige dinge van die lewe, die plaaslewe, visvang, jag, hoe belangrik hy mense laat voel het, hoe gasvry hy altyd was met almal wat in ons huis gekom het. Hy het alle mense met dieselfde respek behandel en daarom was hy ook baie geliefd en gerespekteerd by almal wat vir hom gewerk het en met wie hy sake gedoen het. Rian was 'n baie wyse man met 'n ongelooflike liefde vir boeke kennis. Hy kon ure sit en lees en kon oor enige onderwerp 'n sinvolle gesprek voer. Ek wil net vir u vertel hoe ek vir Rian ontmoet het. Kersoggend 2006 stap ek verby 'n
plaat van motors om die kerk in te gaan en die erediens te gaan waarneem. En jou werklik hier staan 'n kombi met 'n Arnos registrasienommer. Ek was dadelik nuuskierig, want ek was jare lank toe ek predikant op Leonard was, Arnos se konsulent. En 3 van my kinders is ook op Arnos gebore. Dit was toe die kombi van Basie van Wyk, Mandy se swaar, en die hele familie het die môre 2 rye daar vol gesit. Onder andere Rian. Daar het ek hom ontmoet, die eerste keer binne in die kerk. Ek wil graag hê dat Dominee net iets sê oor die feit dat die familie en vriende in Namibië en Suid-Afrika wat nie hier kan wees as gevolg van die regulasies moet weet dat ek en Anerien hulle harte ken en besef dat dit vir hulle onmoontlik is en dat Rian dit sou verstaan en respekteer. Ons gaan nou oor tot skriflesing en ek lees vanmôre uit Filippense 1 vanaf die 20ste vers. Maar voordat ons lees, kom ons vra net die Here se seën op sy woord. Here, mense woorde is leeg, maar u woord is kragtig. Dis 'n lamp voor die voet, dis 'n lig op die pad. U woord vertroos, u woord versterk. U woord is vir ons kosbaar. Dit is die rigsnoer van ons lewe. Ons pleit dat u vanmôre met ons sal praat, om Jesus wil. Amen. Dit is my vurige verlange en daarna sien ek uit, dat ek niks sal doen waarvoor ek my hoef te skaam nie. Ek wil ook nou soos nog altyd met alle vrymoedigheid deur my hele wese Christus verheerlik, in lewe en in sterwe. Want om te lewe is vir my Christus, en om te sterwe is vir my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarna om heen te gaan, en met Christus te wees. Dit dan my tekswoord, ek verlang daarna om heen te gaan, en met Christus te wees. Hoe beskryf Paulus die dood? Ek wil 4 dinge noem, hoe hy die dood beskryf. En elkeen van die 4 begin met die letter V. Hy sê, die verblyf op die aarde is kort en kortstondig. 2 gebruik Paulus die woord heen gaan. Ek het verlange om heen te gaan en aan Timoteus skryf hy, die tyd van my heen gaan is naby. Die Griekse woord vir heen gaan is analousia. En dit is gebruik wanneer 'n skip uit die hawe vaar. Dit is gebruik as die ankers gelig word. Hierdie heengaan, hierdie optrek van die ankers, hierdie vertrek na 'n ander bestemming, is vir ons 'n teken van ons tydelike verblyf op hierdie aarde. Ek besoek by geleentheid 'n Duitser in Sumeb. Voor sy huis is 'n groot skeepsanker vasgekonkruid in die grond met 'n dik ysterketting. En op die bordjie van die huis wat die huis se naam is, staan hier sind wir, hier bleiben wir.
Met ander woorde, hier is ons en hier sal ons bly. Seker bedoelende wat ook al die politieke situasie is. Ons sal in hierdie land bly. Maar helaas, die Duitser is lank al oorlede. Ons is reisigers. Ons is pelgrims op die lewenspad. Iemand het gesê, en dit is so mooi. I am a stranger here within a foreign land. My home is far away upon a golden strand. Dit moet ons altyd onthou en dit wil Paulus ons aan herinner. Hy skryf ook, ons aardse lewe gaan gauw verby. Ons is tentbewoners. Ons is mense op pad. Die tweede gedagte wat Paulus noem en wat ook 'n troos is, die versekering dat hy aan die Here Jesus behoort. By verskeie geleenthede het hy vertel van sy ontmoeting met die Here Jesus op die Damaskuspad. En as hy hier aan die Filippense skryf, dan begin hy met hierdie woorde. Aan almal in Filippi wat deur Jesus Christus aan God behoort. En as hy aan die einde van die brief die gelowiges gesgroet, dan sê hy groete aan almal wat aan God behoort deur Jesus Christus. Dit is daarom 'n wonderlike troos. As 'n mens die versekering het, ek behoort aan die Here Jesus. Dis daarom 'n wonderlike, kosbare skat. As jy kan weet, my geliefde, wat heen gegaan het, het aan die Here Jesus behoort. Seker daarom dat die Heidelbergse Katekismus se eerste vraag, wat is jou enigste troos in lewe en in sterwe, antwoord. My enigste troos in lewe en in sterwe is dat ek aan my getroue saligmaker, Jesus Christus, behoort. Die derde gedagte, dis 'n voorreg om vrugbaar te lewe. Juis omdat die lewe so kort is. Juis omdat 'n mens nie weet wanneer die heen gaan daar is nie. Moet jy vrugbaar lewe. En net voor Paulus sê, ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees. Sê hy maar om te bly, beteken vir my vrugbare lewe. Paulus, jy laat my skuldig voel. Ek wil ook langer lewe. Maar ek wil langer lewe om vir my geliefdes beproewing te spaar. Ek wil langer lewe sodat ek die lewe kan geniet, dat ek kan rus na jare van arbeid. Maar jy kom sê vir ons, jy wil langer lewe, omdat jy vir die Here diensbaar moet wees. Daar's 'n gediggie wat lui, kan ek my Heer 'n diens bewys? Laat niks my daarvan keer nie. Ek loop my korte lewensreis net een keer en nooit weer nie. Rian het sy korte lewensreis geloop met 'n vrugbare lewe deur sy omgee, deur sy liefde vir sy gesin, deur sy liefde vir ander mense. My laaste gedagte, Paulus sê die dood beteken vir hom, hy verlang na sy eindbestemming. Wanneer die skip sy anker lig, dan is hy op pad na bestemming ergens heen. Paulus sit hier in die tronk van Rome, maar sy bestemming is na 'n wonderlike plek.
Hierdie wonderlike plek word in die Bybel beskrywe met verskillende name. 'N Vaderhuis met baie wonings. 'N Godstad met strate van goud. 'N Rivier met bome wat 12 maal in die jaar vrugte dra. Die bruilof van die Here Jesus. Die paradys. Die hemel. Daar waar geen siekte of pyn of dood of moeite sal wees nie. Weet die Paulus gebruik nie een van hierdie 9 beelde nie. Hy gebruik, ek het verlange om heen te gaan en met Christus te wees. En aan die Tessalonisense skryf hy, en so sal ons altyd by die Here wees. Die hemel is hemel, omdat die Here Jesus daar is. En die Here Jesus wil hê dat ons na hom toe moet kom. Hy bid in sy hoë priesterlike gebed. Vader, ek wil hê dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook by my moet wees, sodat hulle my heerlikheid kan sien. Johannes 17. En in Johannes 14 sê hy, en ek sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Daar's 'n ou halleluja lied wat lui, vir ewig by die Heer, dit bly ons hoop in stryd. Die woord meld ons van lewe weer, spreek van ons sterflikheid. Op hierdie aardse baan is ons van hom geskei, maar daagliks kom my tent te staan, 'n dagskof naderby. Die einde van hierdie dagskof het vir Rian aangebreek op 2 Julie 2021. Toe is sy ankers gelig, op pad na die reis, na his home far upon a golden strand. Om deel te vorm van dit wat Johannes skrywe, die ontelbare skare gelowiges, wat dag en nag God se lof besing in sy tempel. Op Kersoggend 2006 het ek vir die eerste keer vir Rian ontmoet in die kerk. Ja, in die kerk. Voor die kerk het ons mekaar gegroet en ek het dadelik van hom gehou. En soos die jare aangegaan het, het ek net meer en meer van hom gehou. Ek onthou dat ons in Vergezigstraat by hulle strandhuis eendag gaan eet het en daar onder die bome agter die huis vleis gebraai het. Ek glo dat Rian iemand was vir wie baie mense lief was. Ons glo dat omdat hy die Here Jesus lief gehad het, dit ook van hom waar is, dat hy heen gegaan het om vir ewig by die Here Jesus te wees. Dit kan die troos wees, dit moet die troos wees, dit sal die troos wees vir julle wat treur oor Rian se heen gaan. Amen. Kom ons bid net saam, Hemelse Vader, as ons dink aan iemand wat vir 'n kort tydjie op hierdie aarde geleef het, dink aan 'n lewensmaat, dink aan 'n vader, dink aan 'n vriend, dan kom dank ons u vir Rian Smit se lewe, vir sy lewe van omgee, vir sy lewe om die belange van ander mense op die hart te dra en ander mense gelukkig te maak. Dankie vir daardie lewe.
Ontvang nou die seën van die Here, die genade van die Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees sal met u almal wees, en besonder met hulle wat treur. Amen. Come on, we sing together. Your prayer. Spirit, lead me where my trust is without.